Hierdie operasie was 'n sukses. Sê vir jou hart, hy moet weer begin klop. Waarom buig jy o neer o my siel? Die passion sê, so I say to my soul. Partykeer moet jy met jouself praat en partykeer moet jy hard met jouself praat. Kyk hoe maklik kyk ons nie die voorsiening van God mis in ons lewe en vergeet ons daarvan as 'n nuwe uitdaging kom. Die Israeliete terwyl hulle gestap het in die woestyn, het hulle geen besighede gehad nie. Hulle het geen winkelsentrum, hulle het geen myne gehad nie. Hulle het nêrens gewerk nie. Hulle het geloop oggend tot aand, opgestaan, afgeslaan. Hulle het geen werk gehad nie en tog het die Here wat 1500 ton kos elke dag afgelewer.